Ek gaan sommer vir julle 'n stukkie doen van LOVE wat bekend gemaak is deur Nat King Cole destyds. L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore can love. Is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Two in love can make it. Take my heart and please don't break it. Love was made for me and you. Shoo-be-doo-wop, but our love was made for me and you. Shoo-be-doo-wop, but our love was made for me and you. Wow! Ek love sulke sing-along songs en dit klink asof jy 'n bietjie van alles vir almal gaan hê. Ek gaan. Dit is vir my vreeslik lekker om 'n variëteitprogram op die planke te sit. Iets wat regtig almal, die demografie van die mense in my gehoor is so divers. Dit is vir my so lekker om selfs vir die jong kinders, soos jy sê, klassieke musiek is nie iets wat die jong kinders ken nie. En dit is vir my so lekker om dit na hulle toe te vat deur dit net eenvoudig lekker te maak. Dat dit vir hulle ook 'n lieflike aand uit is en dat dit nie net vir die ouer garde is nie. So dit is 'n lekker saam sing, saam luister, saam sing program.